hy naby die stad kom, teen die afdraand van die Olyfberg, het die hele skare juigende volgelinge God uit volle bors begin prys oor al die wonderwerke wat hulle gesien het. Welkom by Geloofspad. Terwyl Jesus sy weg teen die Olyfberg af na Jerusalem gemaak het, was die lig elektries van opgewondenheid. Sy volgelinge, van wie baie wonderwerke soos die opwekking van Lazarus aanskou het, was vervul met ontzag en lof. Hulle het luidkeels gevier en verklaar: Geseënd is die koning wat kom in die naam van die Here. Vrede in die hemel en heerlikheid in die hoogste hemel. In Lukas hoofstuk 19 vers 38. Hierdie oomblik was die openbare verklaring van Jesus se koningskap toe hy homself as die beloofde Messias geopenbaar het. Sy volgelinge het hom erken as die koning wat gekom het om vrede te bring, nie deur militêre verowering nie, maar deur versoening tussen God en die mensdom aan te bied. Die skare se vreugde was egter bittersoet. Terwyl hulle verheug was oor die koms van hul koning, het hulle die aard van sy sending verkeerd verstaan. Hulle het verwag dat hy die Romeinse onderdrukkers sou omverwerp en die koninkryk van Israel sou herstel. Maar Jesus, as die ware koning van die konings, het gekom om vrede te bring deur sy offer. Hy was nie hier om hulle van menslike heersers te bevry nie, maar om hulle van sonde en dood te bevry. Hierdie toneel was nie net 'n viering nie, dit was 'n voorafskaduwing van die pyn wat kom. Jesus sou binnekort oor Jerusalem huil, wetende dat die mense hom sou verwerp en die stad sou vernietiging in die gesig staar. Die oomblik was ook 'n herinnering dat die lof van God nie stilgemaak kan word nie. Selfs toe sommige Fariseërs geëis het dat Jesus sy disippels bestraf, het hy geantwoord: Ek sê vir julle, as hulle stil was, sou die klippe uitroep. Die lof van Jesus, die koning, is onstuitbaar, dit ekho deur die hele skepping, en eendag sal elke knie buig en elke tong sal hom as Here bely. Terwyl ons oor hierdie gedeelte nadink, laat ons die vrede onthou wat Jesus bied, nie net in hierdie wêreld nie, maar vir ewig. Laat ons harte saam staan in die onophoudelike lof van ons koning, want hy is alle eer waardig. Kom ons bid. Here Jesus, ons dank U vir die vrede wat U deur U offer bring. Help ons om U as ons ware koning te erken, nie net in oomblikke van triomf nie, maar in elke deel van ons lewens. Mag ons harte nooit ophou om U te loof nie, en mag ons die pad van vrede volg. In U naam bid ons. Amen.